to the man of the moment. My own, my very own. Jy het die regte keuse gemaak. Jy weet, jy gaan nie probleme hê met my nie. En ons Februarie volgende jaar, ne, is dit 14 jaar saam. So, Eldridge, Aston Davids, is baie lief vir jou. Ek beloof om altyd by jou te staan. I agree, thank you.